Die laaste aandgesprek wat fokus op ons gebed vir die wêreld, gaan dit oor gebed vir die barmhartigheid in die wêreld. Goeienaand. As gelowiges moet ons gereeld vir die Here se barmhartigheid vir ons en vir ander mense bid. Ons moet bid dat die Here elke dag genadig en barmhartig oor ons sal wees. En as ons dit bid en hom daarvoor dank, dan sal ons ook begin bid vir die barmhartigheid van die Here vir ander mense. Kom ons luister daarom weer na hierdie mooi verse uit Psalm 103 vers 6 tot 13. Die Here laat geregtigheid en reg geskied aan almal wat verdruk word. Aan Moses het hy sy wil bekend gemaak, aan Israel wat hy van plan was om te doen. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sondes nie bly toereken nie en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie volgens ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van hom. Soos 'n vader om oor sy kinders ontferm, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. As die Here so is, en as die Here so vir ons is, dan moet ons mos ook bid vir die armoede en siekte en honger, geweld en die hartseer, die sonde van die wêreld. Ons gebed om barmhartigheid moet ons voortdurend herinner aan die nood in die wêreld. Wel gebed gewoonlik iets is wat vanuit die hart na die mond kom, werk gebed ook so dat wanneer jy vir iets bid, dit na jou hart toe gaan. En deur gebed vir die nood in die wêreld herinner ons onsself aan die nood en bring dit in ons lewens, in ons gedagtes en in ons harte in. Onthou nie dat gebed verantwoordelikheid meebring. Kom ons dink as voorbeeld aan die goeie gebruik van gelowiges om aan 'n tafel die Here te dank vir die kos en versorging en dan sommer amper so terloops by te voeg, dink ook aan hulle wat minder bevoorreg is as ons. En op 'n manier kan jy dit bid. God se barmhartigheid is so groot dat ons hom kan vra om waar ook al en op watter wyse ook al vir mense te sorg. Maar op 'n ander manier kan ons dit nie sommer net so bid nie. Ons kan dit nie bid as ons ook nie bereid is om vir die wat minder as ons het, iets te gee nie. Ons moet bid dat die Here gesindheid van barmhartigheid in ons sal werk. Want om barmhartig te wees is nie iets wat vanself in 'n mens se hart opkom nie. Ons moet bid dat die Heilige Gees ons oë vir die nood om ons sal oopmaak. Ons moet bid dat ons nie bid blind en hard sal word, omdat daar soveel nood om ons is nie. Ons is God se instrumente in die stikkende wêreld. Hy plaas ons hier om te voorsien, om die nodige te hê, om te kan leef, maar ook om nog vir die armes te kan gee. In ons gebed om barmhartigheid, moet ons egter ook nie vergeet van die grootste nood van alle mense nie. Die sonde nood. Dit help tog nie ons bid net vir brood nie. Ons moet ook bid vir die ewige brood. So spreek Jesus eers die gestremde man by die bad van Bethesda se onmiddellike nood aan deur hom oor die man te ontferm en gesond te maak. Later loop hy die man in die tempel raak en konfronteer hom met die woorde: "Jy's nou gesond. Moet nou nie meer sonde doen nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie." Die Here maak die man eers gesond en later vra hy die geloofsvraag. Hy doen dit ook met die vermeerdering van die brood. Eers kry hy die menigte innig jammer en doen iets daaraan deur vir hulle brood en vis te gee en dan verkondig hy dat hy die brood van die lewe is. Johannes 6. Net so genees hy die blindgebore man se oë
En dan vraag hy later vir hom of hy glo in die seun van die mens, Johannes 9. Het gaan hand aan hand. Die gebed om barmhartigheid vir die fysische en die geestelike nood mag nooit van mekaar losgemaak word nie. Ek sluit af met 'n baie treffende woord. Iemand het een keer gesê, daar is net een ding wat erger is, as om iemand met 'n stukkie brood op sy pad na die ewige dood toe te stuur. En dit is om iemand sonder 'n stukkie brood op sy pad na die ewige dood toe te stuur. Goeienag.